Baie dankie, Danny. Goeiemorgen en Pieter, baie dankie. Ek het al klaar een paar goed hier in my sak. Danny, ek het in omtrent al die centrales in die suide van Namibië op een stadium groot geworden. So ek het gedink, daar sal iewers seker die voordeel wees daarby om in een centrale groot te word. So ja, daar is min goed wat so lekker aan my werk soos my mond. So vinnig net, ek is van kleins af 'n boer. Ek was in die laerskool, ek eendag vir my pa gesê dat ek wil graag eendag boer, en my pa het gesê, ja nee, dis reg, ons sal maar sien. En hier by standaard 8, toe sê ek vir my, ek moet net seker maak, laat die goed reg is, laat ek kan boer. En toe ek hier rondom standaard 8 kom, toe sê hy vir my, jy moet net onthou spring as jy gesê boerie. Toe sê ek is reg, ek sal daar oor besluit. En hier rondom, ek nou moet beginne studeer, en plaas toe kom, toe sê ek vir my pa, maar wanneer begin ek boer? Toe sê nie, jy gaan nou eers leer. En ek het so draai geloop en teruggekom en gesê, pa, ek gaan pa sy geld in my tyd mors. Of as boer, of ek gaan voort. En my pa het besluit, dit reg, ek moet miskien maar begin een boer. Ek het dieselfde pad geloop, min of meer soos wat Pieter sê, en hier in 2000 het my pa besluit, ons gaan een stukkie grond koop, en maar die grondse financiële verpligtinge was myne. En op 'n dag toe kom ek by daar, ek is vol enthousiasme, ek is die eerste jaar wat ek op die plaas is, en een oom saam met wie ons op, sy kinders ek op skool was, sê vir my, vraag my jongen, wat maak jy? Ek sê, oom, ek boer. Hy sê, nou waar boer jy? En toe ek my arm so optel en so kalari toe wys, en ek begin so gesels, so ek kyk toe sy oom weg. Vraag oom nou hoe nou, toe sê hy, die wereld het maar een klompie uitdagings. En ek het besef dat daar een klompie uitdagings is, waar ek boer, maar ek het ook besef, dat die beker is altyd even vol. So daar is genoeg voordele, en daar is genoeg nadele. En ek het, my uitdaging was, ek my grond kan baie diere hanteer, maar om die lammers markgereed te kry, is baie keer moeilik, en dan kom die voersom in wat het moeiliker maak, en die koste effectiviteit daarvan, raak dan een probleem. En het ek deur die jare hele klompie goed probeer en getoets, en in die droogte het die kruipvoeding ding oor my pad gekom, waar ek besef het, daar is nou niks om meer op terug te val. Ek moet nou my lammers red, en red wat daar te redde is. Wat baie belangrik is, wat ek met julle wil deel is, die inligting wat ek met julle deel, is my ondervinding, wat ek op my grond het oor 20 jaar. So, dit is hoekom ek het met julle deel, en ja, die eerste vraag wat ek vir my gevra het is, hoekom kruipvoer? Wat is jou lamse behoefte? En min of meer soos wat Pieter net nou gesê, dis min of meer soos ons voeding onder normale omstandighede lyk. Jou lamse behoefte, leem ons nou by 100%, dit wat jou lam nodig het, maar tot en met die piektyd hier in die herfst, is die behoefte, die voeding, wat die voeding vir die lammers bied, nie heeltemal op standaard nie. Dan is daar eintlik 'n klein periodiekie wat die weiding op standaard is, en dan daal hy stelselmatig. In 'n droogte situasie lyk het natuurlik baie erger. Ons het dalk daai maand of twee, soos Pieter sê, daai dinsdag wat het gereën het, daar kom 'n bietjie weiding, en dan stelselmatig neem hy dan nou al verder af. As ons saam met die natuur boer, en ek praat spesifiek van in die Kalahari, dan is dit min of meer soos wat jou kudde lyk. Ons begin meeste van ons tyd, is die lammers hier rondom maart, april en mei, het jy lekker lammers van die veld af, goeie lammers,
En dan as die reën hier in Desember, Januarie kom, dan raak die oeie beset en dan kry ons, begin ons oeie hier in Mei, Juni, Juli lam en hulle lam dan nou basis uit hier teen Augustus maand, wanneer ons kudde dan nou vol is. As jy nou die bijvoeding en alles doen, dan kry jy hier na die einde van Oktober, dan beginne die voorste lammers regkom, jy bemark hier in Desember een bykie, en dan weer is ons grootste bemarking dan nou die volgende periode. En wat ons hier dan nou sien is, wanneer ons met die minste lammers sit, is wanneer ons weiding op sy beste is. En wanneer die weiding op sy swakste is, is wanneer ons diere die meeste is. Hier is die droogte som, dit maak die situasie net baie erger. En dit is waar die ding van kruipvoer ingekom het, waar ek met hierdie massa lammers sit, maak het niks om te bemerk. Nou, wat ek toe gedoen het is, toe ek met die kruipvoer begin het, die vraag is, wat is die lamse behoefte? Het ek gesien, ek probeer om soggens so van 10 uur af in die veld te wees, en dan kyk ek min of meer, precies daar bestuur, is daar een stuwe ooi, is daar een hongerlammetjie, want dan is meeste van die skaap op die water, en die bijvoeding om daai goed effectief te gee in dies meer. Maar het ek gesien dat, ek wil bykie kyk, wat is die tyd, wanneer jy jou piektyd het, wat jou lammers binnen in jou kruiphok is. En ek stel toe een van die kameras binnen in die kruiphok. Nou hierdie is nou 5:30 die middag, is die lammetjie daar. Die camera tel, nou, ja, is 1 of 2 foto's tussenin, ek gaan nou nie al 1000 foto's nie, dit gaan oor die tyd geloof. Gaan kyk daar na 10 uur die aand, daar is nou sommer al een lekker lam, en so in die middel, en hierdie oukie is nou nog klein. 10 uur die aand, 11:30, is die volgende lammers daar. 2:15. Nou interessant, as een mens moes oor een plaas rij, elke stukkie vertel moes een story. En die twee lammerkies het nogal een story. Dis een tweeling. Jy kan sien aan die lammerkies, daar kom die pensies uit. Hulle is nie so heeltemal geil groot geworden. Hulle ma het seker maar min melk gehad. En hierdie was rondom Oktober maand. En praat onder correctie, maar ek dink 2017 of 2018, wat een moeilike jaar was. 2:15, daar staan hulle. 7:45 die oggend, daar is hulle twee weer. Daar buitenkant is die andere oons wat nou al dik gevreet het, en hierdie ookie, met die plat reggie van hom, soos wat hy dier die kruip ook groei, daar kan jy hulle sommer so merk, wie is die oons wat regulars in die baar is. 7:50, nou is die baar vol. En daar is hy twee oons weer. Hulle bly soort van daar. En as ons gaan kyk na jou, hier is een van die belangrikste goed by ons kruipvoer. Ek het op een stadium was ek een lewendawe agent en het ek agtergekom dat daar sekere piektye is, wanneer jy, wanneer ons baie mooi lammers het, en daar is baie lammers, maar dan is allemaal sy lammers reg. En dan oorstok ons die mark, en dan daal die prys. So, ons prys het ek so min of meer gevat, ek het bijvoorbeeld farmerse prys sommer oor 5 jaar gevat, en een gemiddeld gevat, en moet nie te veel aan die presentatie werk nie, dit alhoewel dit een rol speel, ons prys varieer so met rondom 20%. So, en dan, hier is weer die grafiek van net nou, van die hoeveelheid lammers by die ooie. Ek het wel ook lamseisoene probeer met die prikkelvoeding, dit het definitief ook sy plek, om meer bemarkbare lammers te kry binnen in hierdie tyd, wat die prys dan nou die 20% hoër is. En 20% op een ouse sak maak nogal een groot verskil. Vooral as ons na Pieterse somme kyk, is dit sommer 20% op jou product is sommer baie geld. Hier het die selfde grafiek, as ons gaan kyk na die prys, wat min of meer die twee gevalle is, was in my geval, as ek saam met die natuur geboer het,
was meeste van mijn lammers was hier in maart, april, mei en juni recht. Dit was mijn hoofdbemarkingstijd. Dan het daar sommer een periode gekom van 3-4 maanden wat ek omtrent geen lammers gehad het. En dan hier in september maand met al my inzette en bijvoedings, het ons, kon ek daarom hier van oktober, november, december daarom weer het klompie lammers lei. Die uitdaging was nogal hierdie deel, om jou contantvloei in die gang te hou vir 3-4 maanden sonder inkomste met bijvoeding. Dit is nogal, dit droog hou uit. Wat toe gebeur is, en as julle deur die praatjie sal julle nou kan terugkom na hierdie een toe, wat gebeur het is met die kruipvoersysteem, het my droë periode definitief korter geraak. Droog, dat bedoel ek financieel, wat my inkomste aan betref, wat die tyd is wat ek nie lammers gehad het. En hierdie deel kon ek baie goed aanval. Inteendeel, hierdie augustus, september, oktober, november en december, het net so groot en die nie een groter bemarkingsperiode geraak as hierdie nie. So julle sal sien, die financiële, jou inkomste bly redelijk constant, en dan maak hy nogal een spike hier in die einde, en ons weet ons nou allemaal, december maand is een goeie tyd, wanneer die prys hoog is. Hierdie is een baie belangrike tabel, en vooral as het weer oor die financiële sy gaan. Bijvoeding, alle vorme van bijvoeding het definitief plek, vooral in ons wereld. Maar wat ek by my gesien het, is die vermorsingsaspek. En as ek praat van vermorsingsaspek, dan praat ek van, jy het altyd by die water, een groot ooi wat onproduktief is. Sy is dominant, so jy moet sorg dat daar genoeg vreedspasie is. Eendag kom ek daar, toe daar twee ramme. Toe staan die twee ramme by die bak, nou beklei hulle twee met mekaar, en hulle spook nou daar om te kyk, wat een kry nou die mieliepit wat nou daar in die bak is. En daar rondom staan die ooie met die klein lammerkies. En die ooie met die klein lammerkies kry niks. Die ramme grawe in die bak, en daar beklei hulle met mekaar, en hier beer een sterk ooi tussen in die type van. En het ek gesien dat om jou geld binnen in jou bemarkbare product te belee, bly die koste-effectiefste manier van bijvoeding. En dit is ook hier uitgekom het. Nou, hierdie cijfers het ek ongelukkig nie self gedoen nie. Ek het dit in navorsing gedoen, en ou kry hierdie navorsing of hierdie inligting redelijk oralsters beskikbaar. Om te verduidelik hoe ek hierdie uiteensetting gemaak het, dat As jy gaan kyk na 'n lam, ek wil gou vir julle. As jy gaan kyk na 'n lam tot en met 15 kg, tussen 4 en 15 kg. En dan tussen 15 en 20, 20 en 25, net om vir julle idee te gee die spektrum van die lammers. As jy gaan kyk na 'n lammetjie wat van geboorte tot 42 dae, weeg gewoonlik tussen 4 en 15 kilogram, sy voer-omzetverhouding is 1 tot 1. Met ander woorde, dit wat hy inneem en dit wat hy omsit in voer, is 1 tot 1. Met ander woorde, net om vir ons die som eenvoudig te maak, as ons gaan kyk na, wat gaan ons uit die lamheid in die periode kry, as ons 50 kilogram sak daarom sit. Dit is ons nou nie praktisch, die lam bly ons nou nie daar, en hy vreet ons nou nie net 'n 50 kilogram sak op. Maar dan gaan jou inkomste, huidige pryse, is conservatief R33 nou, gaan jou inkomste vir die voer, wat jy in die lam sit, as jy dit na 50 kilogram sak toe, gaan jou inkomste op hy sak R1650 wees. Jy nou jou koste van jou sak voer uitwerk, is ook maar net so rondom R250, hulle is eindelijk so rondom R260, dan maak jy netto wins R1400. Dis in die periode. Die oomblik as die lam bietjie groter is, laat hy 42 tot 60 dae word, 15 tot 20 kilogram, daar raak jou voerverhouding 3 tot 1, jy gaan amper 17 kilogram voer uit die sak uitkry, dit gaan vir jou rondom R550 op die sak voer bring. Jou netto wins gaan R300 wees, en dan so kan ons aangaan, 20 tot 25 word hy 3 tot 3.5 tot 1,
14 kilogram, R472. En dan hier na 100 dae toe, 25 tot 30 kilogram, 4 tot 1, dan 5 tot 1, hier rondom 35 kilogram, dan wordt hy 5 tot 1 en 5.5 tot 1. Kijk naar die netto wins. Hier rondom en jou bruto inkomste daar. Wat my ondervinding is, en hierdie, soos ek sê, het ontstaan uit 'n droogte situasie uit. So, my rug was teen die muur, ek moes een kol maak, en dit moes die, ek wil amper sê, die regte kol wees. Ek het agtergekom, ek het 3000 lammers deur die kruipvoer gesit, en ek het 1000 sakke kruipvoer gebruik. Die lammers het gemiddeld in Groblershoop se voerkraal geweeg, rondom 27.5-28 kilogram. Dit werk uit op 'n derde sak per lam. En as jy die derde sak per lam werk, dan werk het onder R100 'n lam, wat jy vat om 'n lam by 25 kilogram te kry. Op hierdie stadium is 'n 25 kilogram lam teen heersende pryse R825 werd. Met ander woorde, jy gaan op 3.5 maande, gaan jy 3.5-4 maande, gaan jy 'n lam hê wat vir jou netto rondom bietjie oor die R700 dan nou bring. En as jy dit dan nou voel, dan in die droë najaar, vat jy nou net die lam en jy kan hom dan nou bietjie verder voer. Daar is net die grafiek om te wys dat wat die koste-effektiwiteit in die eerste 2 maande of maand tot om met 15 kilogram is absoluut ongelooflik. En daai is die hele drywer van hierdie ding. En dan daar vanaf, hier is nog altyd baie goeie groei, baie goeie wins. En daar is baie interessante rede daarvoor. Wat is die effektief, die effect van kruipvoeding? Die benutting van die kalf of die lam se mees effektiewe groeifase, die voeding bring die karkaskwaliteit uit, ontwikkeling van die kalf se maag, vertering, rumen en die effect op ooie en koeie se reproduksie. Hierdie is 'n baie eenvoudige grafiek, ek het nie baie detail daar aan spandeer nie. Wat baie eenvoudig is, is dis baie belangrik om te sien dat die groeikurwe van 'n lam of 'n skaap, of 'n kalf, sorry, die eerste periode in sy lewe, rondom tot en met tussen 6 en 9 maande, is 'n lam en 'n kalf groei hy optimaal. En interessant, ek het nou die dag op een van hom Gideon se dorper kursusse afgekom, wat hy in notas in sy hand geskryf het gisteraand. Toe sien ek daar, in die kursus het hulle gesê, dorperlam kan op 4 maande 36 kilogram weeg. Hoekom groei 'n lam en 'n kalf so vinnig in sy eerste 6 maande? Daar is 'n baie belangrike, of meer as een faktor, hoekom? Die eerste ding is, 'n kalf en 'n lam groei in sy eerste jaar in been, in vleis, in vet en in senings. So met ander woorde, die totale gewig wat jy het, vanaf hy gebore is, die vinnige groeiproses, gaan as gevolg van hierdie goed wat baie vinnig in sy liggaam ontwikkel. En dan tot by sy volwassenheid dan nou ontwikkel. Ek het baie gesukkel in die verlede met karkasse kwaliteit. My oom het wat voor my daar geboer, en hy het vir my gesê, George, probeer soveel lammers as moontlik lei, maar moenie groot lammers probeer lei nie. Dit werk nie. En ek het gesukkel, ek het vrede gemaak met 'n 12-13 kilogram lam, ek het besluit, dit is my lot, ek gaan nie beter lammers geproduseer kry nie, ek moet maar net die getalle jaag. Vandat ek begin het met die kruipvoer, het die lammers, sommer die gewone kalariskaapse lammers het toe nou ook
beginnen knoppen maken onder hulle velle. As nog een baie belangrike ding rondom hulle lamse se maag en hierdie proces wat die dier deurgaan. Wanneer een lammetjie of een kalfie gebore word, lyk sy maag so. Sy melkpens of sy abomasum is 49% van sy ingewande. Dan het hy sy groot maag, wat 38% is daai deel, hy is eintlik nog baie klein, en dan nou, hier is jou oomasum, dit is nou maar jou blaarpens, jou reikiespens, en dan is nou jou roemen. Nou wat gebeur is, as die lammetjie melk drink, dan maak hierdie magies maak toe, en die melk gaan direct binnen in die melkpens in. En daarom is het, die melkpens gedeelte, is oorontwikkeld, want die lam drink ons nou melk. Maar wat gebeur is, die lam ontwikkel nou, in 3-4 maanden, begin hy hierdie proces ontwikkel, waar hy verskillende maag ontwikkel. En, wat baie belangrik is, is dat, as een lam sy maag so lyk, en een kalf, of so lyk, dan het die lam of kalf nie die vermoë om, punt nummer 1, irium te verteer, hy is een enkelmaagdier, soos een perd, help jy geef vir een perd irium, hy kan niks daarmee maak. So, een lam kan nie irium, as jy vir hom lek gee met irium, of korrels met irium, hy kan het nie hanteer, hy kan het nie verteer. En dan droë gras, as hy baie droë gras vreet, en om net vir interessantheid, ons siergrasse proteïen lees so by 5% en ons energie lees so by 9 megajoule en hy is 80% stysel, koolhidrate. Nou wat gebeur nou met 'n boepenslammetjie? 'N boepenslammetjie kry nie genoeg melk nie. So daai maag van hom word amper geforseer om te ontwikkel, want die lam moet oorleef en iets moet hy eet om te oorleef. En dan begin hy hierdie deel van sy maag begin ontwikkel, al groter en al groter, want hy moet gras, hy moet mos die gras verteer. En dan oorontwikkel hy maag, maar dit is ook 'n teken dat die roemen is nie gesond nie, die ingewande is nie gesond nie. So wat nou gebeur is, as ons kruipvoer gee, dan die kruipvoer is geformuleer om hierdie pad gesond te laat ontwikkel. Daar is deurvloeiproteïene. Kruipvoer word fisies so ontwerp dat hy amper melk kan vervang. So wat gebeur is, wat ek by my gesien het, is die oomblik wat die lammers regtig sterk begin op die oeie druk, dan raak die melk 'n vertroosting en nie meer sy hoofbron van voeding nie. Hy drink aan sy ma omdat dit vir hom lekker is. Hy drink nie aan sy ma omdat dit die enigste kos is nie. Die kruipvoer word sy die kruipvoer word sy hoofbron van voeding. En dit is baie belangrik, dit het ek al gesê, dat ons die regte korrels gebruik. Jy kan nie 'n ander korrel as 'n kruipvoerkorrel gebruik nie, en dan, wat ook baie belangrik is, wat ek my eerste foto mee gemaak het, is byvoorbeeld om 'n 8 mm korrel te gebruik. Daai lam lyk of hy 'n hotdog heel in sy mond het. Hy rol en hy suig en hy blaas en hy hoes, maar hy kry nie hy 8 mm korrel gesluk nie. En sommer vir interessantheid, my pa bring daar vir die kinders 2 boklammers daar aan. En die boklammertjies is nou daar, nou suig dit daar en kou en alles. En ek sê toe, luister, gee net vir die lammers bietjie kruipvoer. Net daar in 'n bakkie. En die derde dag sit ek daar op die stoep en ek sit en kyk die besigheid so en ek sien dat Ramon heeft hier soos 'n skenkel wat hy nou kou hier uit die pot uit. En ek dink, waarmee is die lam nou besig? Want die bok kou mos nou aan alles. En ek kom daar, ek sien dis 'n korreltjie. Toe is die boklam nou so 'n week oud. Nou staan daar al die boklam die korrel in. Dit was net so 14 dae, toe is hulle ook regulars by die bak. Noodloos om te sê 14 dae later, toe is dit nou die selde ding, die melk uit die borrel uit, is nou sommer net, want dis nou maar die bak, hulle lê ook sommer daar, om die bak, heel dag, en, ja, wat Pieter gesê het, die bak ooi, het toe nou 2 ramlammers, wat ek toe nou ook daar van my werf af moes verkoop het, sonder dat die kinders dit weet. Wat baie belangrik is, volgende ding is die roemen papillae,
Nou, ek gaan nie baie oor die Roman papillae gesels nie. Baie belangrike rol in ons diere se se ontwikkeling. Daar is 'n dier se maag wat net melk het. Daar is 'n dier se maag wat melk en gras vreet. Daar is 'n dier se maag wat melk en graan eet. Dis 'n lam se maag wat wat dan nou kruipvoer kry. Nou wat baie belangrik is in die ontwikkelingsproses van daai lam se maag is presies dieselfde. Dit gaan oor daai kritieke eerste 3-4 maande van daai lam se lewensduur. Daar gebeur alles. En as alles daar reg loop, dan gebeur die goed net van self. As die goed alles verkeerd loop daar, dan bly alles verkeerd. En interessant wat ek wat baie belangrik van hierdie deel is, hierdie gaan oor jou weerstand teen droogte. Die oomblik as jou dier se maag so binnekant lyk, jy sal weet as jy ooilammers gehou het wat uit die groentyd uitkom. Daai ooilammer se konstitusie is heeltemal iets anders. Hy word nie sommer maar nie. As dit het nog skaars geraak, hulle kyk net na die weer, daar is hulle al vet. En dan kry jy weer jou ooilammers wat nou uit hierdie laaste klompe jare uitkom. As hy nie hulp gekry het nie, dit het skaars geryp, daar is daai ooie maar. En die skaap vreet al 'n maand groenveld, dan is hulle nog nie vet nie. Dit gaan oor hierdie. Maar doen julle self 'n guns en gaan lees bietjie oor die Roman papillae. So, baie interessante wetenskap daar rondom. Die ander effek van kruipvoeding is op reproduksie. Ons ooie is ons fabrieke. En hoe laer ons die druk op ons ooie kan hou en hoe korter ons daai druk kan hou, het legio voordele. Dit gaan oor daar is die almal van ons weet, hoe langer die lam by die ooi loop, hoe langer vat sy om weer in reproduksie te kom. Kyk nou hierdie ou girls, hulle is klaar. Hulle het hulle kant gebring. Maar daar is dit wat afgetap is staan daar. Daai ouens is daar by hulle vreetplek. Hierdie ooie kan nie meer vir daai lammetjies melk gee nie. Hulle is op. Hulle is klaar. Maar om hierdie ooie te beskerm is die belangrikste ding. Om ons reproduksie so hoog as moontlik te hou. Iets wat ek nie bevestigend kan sê nie, maar wat 'n ou boer vir my gesê het, is vandat hy sy lammetjies bietjie kleiner ly word, sy ooie bietjie ouer. En ons weet mos wat gebeur met 'n ooi wat 'n jaar of twee langer in produksie is. Dit stoot nogal 'n ou se produksie syfer baie op. Dit is nie waarom die foto op sy gedraai is nie. Iemand het eendag vir my gesê wat in die klas was saam met professor Jan Bonsma. Hy het gesê dat daar's drie goed wat belangrik is by enige vorm van vleisproduksie, of 'n skaap of bok of bees, is maak nie saak nie. Die eerste ding is reproduksie. Die tweede ding is reproduksie en die derde ding is reproduksie. So wanneer jy reproduksie jag, reproduksie gaan saam met winsgewendheid. En ek wil van my Kalahari plaas af sê, die vierde ding moet seker voeding wees. Interessante ding, oom Gideon het eendag vir my gesê, ons twee het baie saam geboer, dat George, jy kan net kyk as jy die lammers gelei het 5 maande later, dan lam hy ooie. Onder normale omstandighede, en hy was baie lief vir sy diere, baie goed na sy diere gekyk, en hy het 40 jaar daar langs my geboer. En ons het beginne gesels en ek het bietjie met ouens wat kundiges is op die gebied beginne gesels. En interessant rondom reabsorpsie. Reabsorpsie kan tot op 23 dae na besetting plaasvind. So wat gebeur hierdie ooi lam nou in Mei maand? Nou trek sy in die lammetjie deur hier by die 20ste Augustus. Dan lyk daai ooie nou soos daai vorige video en maar daar's 'n lewetjie in die veld. Nou vat die ooi ram. Sy moet daai lammetjie melk gee. Maar daai nag word dit 3 nagte agter mekaar -4, -5 in die Kalahari.
En wat een gees hy nou op? Die fetus. So sy reabsorbeer die fetus. Sy gaan weer deur 'n proses. Nou kom ons weer met multimin, mielies, prikkelvoeding, alles, die hele proses. Maar hy lam weeg nou 38 kilogram al. Nou is daar weer ietsie wat vir haar prikkel, sy vat weer aan. Die proses herhaal hom weer. Wat doen sy? Sy reabsorbeer weer die lam. Tot jy die lam wegvat. Nou daai proses het ek in my bedryf ondervind die oomblik wat daai kruipvoer die primêre bron van voeding vir daai lam word, dan sit jy baie druk op hierdie reabsorpsieproses. Inteendeel, jy moet oppas of die lammers word maar by die ooie as jou kruipvoersisteme in plek is nie. Want daai ooi speen hom en sy hou die lammetjie. So jou reproduksie gaan nog 'n end aan. En ons het bitterbye oor reproduksie, my pa het dit in my ingedrul, oor reproduksie, lampersentasies, daai tipe van goed. Ons het baie moeite gemaak, karkaskwaliteit te ontwikkel, en vrugbaarheid, oorloper ooie uithaal, daai tipe van goed. Maar die beker is net so vol, en jy kan net soveel uit die ooie uithaal, en nie meer nie. Jy kan nie daar verby gaan nie. En daarom moet jy iewersters iets insit wat kompenseer vir jou tekortkoming. Interessant, hierdie ooi is 'n tweetand ooitjie. Sy het net nadat sy gewissel het, het sy gelam en sy het daai twee lammertjies. Was die 4de November 2016. Nou as ek daar aan dink, ek kry so koue rilling. Maar ek het nie geweet hoe gaan ek daai proses entheid vat nie. Ek het daai twee lammertjies groot gemaak. Want hulle het, ek het hulle nou natuurlik byvoeding die ooi gegee, maar daar was kruipvoeding gewees, en die lammertjies het, kon ek deurtrek. Soos wat ek vroeger gesê het, die reproduksie, my ooie het meer verspreid dier die lam, jarige lam, ek het definitief in my persoonlike ondervinding, een baie beter bemarkingspersentasie, want jy jaag hierdie ding aan, jou proses raak al vinniger. Hierdie foto is weer geneem die 9 Oktober 2018, selfs 'n sitter, en daai is nie twee lammers nie. Dis 'n ooi en dis 'n lam. Hulle twee was gereeld daar by die bak. Daai lam het ek geweeg, het 38 kilogram geweeg. Hulle twee toe nou later daar begin bly. Maar eendag het ek ook met hom Gideon gepraat, toe sê, sê ek van oom, nou wat van die ooie? Toe sê George, as die ooie daar kan ingaan, het sy dit ook nodig, los haar. Al haar net gereeldheid. Karkaskwaliteit, eweskielik kon ek ook sulke sydelammers lei. Uit die kalari uit, in die najaar, kon ek ook sulke lammers lei. As gevolg van die kruipvoer. Die koste-effektiwiteit het ons aangeraak. Die spesifieke rede hoekom ek hierdie foto daarin het, was ook daar in die middel, julle kan daar agter sien, is nou nie 'n beesplaas in sy prime nie, maar hierdie pak Bonsmara kalvers, hulle het so by 100 kilogram rumen optimizer 'n dag gevreet, en ek kon in 'n kort periode op 'n pak van 180 kalvers so rondom 26 kilogram per kalf bysit. Nou, as ons teruggaan na die grafieke toe, is het makkelijk om die som te maak, dat het is koste-effektief. By beeste is het nogal een uitdaging vir al jou spasie, met sommer een kraal gebruik. Baie belangrike ding is, wat ek met my vervangingsooie, jylle kan ons nou denk, as jy nou 12, 13 kilogram lam slag, op 4, 5 maande, hoe moet jou ooilammers nou lyk? Wanneer moet jou ooilammers nou ramvat? As hulle op 4 maande, 25 op 6 maande, 26, 27 kilogram weeg. So wat gebeur het, is my vervangingsooie het fisies beter beginne uitgroei. Want ek het die optimale periode van sy eerste 5, 6 maande, kon ek optimaal gebruik. Hierdie ooie is weer die story daaraan, is sy was op die stadium ongewissel, dit was die 5de September 2018, sy het die lammetjie gelam, en die enigste manier hoe ek die lammetjie kon deurtrek, was die ooie het daarom redelik nog lyfvet, sy is redelik vol nog,
Maar ons kon die lammetjie deurtrek as gevolg van die kruipvoeding, wat dan nou die bij, want hy ooitjie sal ons nou nie baie melk hê nie. In die verlede, by my, ek sit ook daar gelukkig tussen het klomp lekker knapboere, daar word nie ongediertes toegelaat, onder geen omstandighede nie, somme oor 'n groot area, ons het sand, so die manne daar rondom my is tamelijk verneinig op die goed, so my ongedierte verlies is baie, baie laag. Ek moet net die ouens rondom my weer krediet gee, ons bly teen die park. So die uitdaging is nie somme net uit die oog uit die. Maar my grootste verlies was nie ongediertes nie. My grootste verlies oor die 20 jaar wat ek boer, was lammerkies wat in die winter en in die najaar vrek, wat jy weet nie eers van hulle nie. Jy kom by die water en hier lê 'n velletjie of 'n kopbeen. Nou soek jy mos nou die kwaaddoeners daar. Wie was dit? En dit was as gevolg van ondervoeding, van jong ooitjies, wat bietjie vroeg ramvat, en dan ou ooie, en dan tweelinge, en selfs drielinge. 'N Drieling ooi, weet ons mos nou, sy moet nou ICU toe gaan in die kelarie. Sy kan nou nie net gewoonweg getreed word nie. Ek kon die deel aanvul. Wat ek vir julle hier wil wys is, dit is vir my die wonderlikste deel van kruipvoeding. Om te beklemtoon rondom die ooilammers. Ek het my voorste ooilammers word nou 3 jaar oud wat uit die kruiphokke uit groot geword het. So die ooilammers ontwikkel, as jy hom nou reg vang, dan word die ooilam gebore hier rondom Augustus, September, Oktober kan hy maar gebore word, dit maak nie saak. Jy help hom bietjie met die kruipvoer en dan in die kalarie moet ons dan in December maand al so 'n lekseltjie kry. Dan vat jy die ooilam deur die reenseisoen. Nou, hierdie twee ooilammers, die ene daar en die ene daar, is typies die produk van 'n ideale proses wat hulle deur is. Die ooilammers is so rondom 7-8 maande. Hier staan nou ene wat miskien 'n bietjie jonger is, of sy het bietjie swakker genetika aan haar, maar daar staan 'n ooi, daar staan 'n ooi, daar staan 'n ooi, volwasse ooi. En die ooilam is 7 maande. Kom ons kyk of die video speel. Die ooi kan fisies sy volwasse gewig bereik teen tyd dat hy 7 maande oud is. Nou, weer eens, soos ek sê, in die kalarie is dit amper onmoontlik. Jy wag maar tot die ooilammers hier by wissel is, en dan begin gee jy hulle ram. Nou, seker een swak praktyk vir my, maar ek dink hierdie ooie kan al dragtig wees, hierdie jong ooitjies. Hulle draai hom nou op sy sy, dit is nou baie sleg. Maar net om die ooi se kapasiteit te kan sien, haar lyfvet, die ooilam weeg so rondom 45 kilogram, so as geen rede hoekom sy nie kan lam nie. Daar is Next Generation, my linkerhand, somme net waar ons die kruiphokke op sit. Dis baie belangrik, en wanneer moet ons die kruiphokke uitsit? Dis baie belangrik om ons gaan mos in die kalarie, ons bietjie meer gekoppel aan die natuur, so ek probeer my hokke nou uitsit. Hier van einde Mei, Juni, beginne sit ons die kruiphokke uit, excuse toch, dan laat jou voorste lammerkie so 'n maand oud is, want jou groot uitdaging met kruiphokke is om die skaap binne in die hok te kry. 'N Bees is baie eenvoudig. Bees sit jy die kruiphok daar, jy sit vir hom 'n hek in, wat hulle kan deurkruip, soos die hekke wat julle vroeër gesien het, jy gooi die korrels, jy stoot terug, en jy sit onder die boom, jy sit en kyk hoe klim die kalvers binne in die hok en vreet hulle dik. Waar word die hekke opgeslaan, dis baie belangrik. Ek probeer altyd die boom, die naaste aan die water, waar die hoogste konsentrasie skaap lê. So as ek na die water toe kom ry, dan kyk ek watter bome die meeste skaap onder, en ek kyk dat hy al genoeg skade wees. Dis baie belangrik vir die korrels se leeftyd. Ons bedryf is mos nou nie so dat jy elke oggend en elke aand daar kan wees nie. As die son op hy korrels is, dan brand hy hom droog, en dan die lammerkies klim daar in die hok in, dan vreet hulle korrels, lees slaap hulle sommer binne in die bak. Nou in die kalarie met die lammie in die son slaap hy. Daar kom moeilikheid. So baie belangrik die
baie belangrik die skadeweë gedeelte wat hierdie hokke so half per abuis so ontwikkel. Ons staal het opgeraak, toe maak ons daai openinge daar. En dit is toe ons suksesverhaal. Want toe ek sien toe kom staan die oeie hier, dan vreet hulle deur daai opening, die lucering. En dis hoe jy hulle leer, met hierdie hokstelsel, kan ek jou waarborg en jy binnen 14 daar die lammers binnen in die hok. Dis iets wat jy nie met die skaap reg kry nie, vat minimum een maand. So jy sê die lucering daar, die oeie kom staan daar, hulle begin vreet aan die lucering, as jy sien hoe glip die lammerkies hier langs die kante by die opening deur, en hulle sien dan ook, hier is iets om te eet, dan begin vreet hulle hier, dit is al twee kante, en kort voor lang begin vreet hulle die korrels, en dan soos wat jy nou die volgende ronde, dan skuif jy net die lucering bykie dieper, elke keer kom staan die oeie daar, en die lammers glip verby, en as al die korrels begin vreet, dan is jou, jou oorlog gewen. Dis baie belangrik dat jy genoeg hokke moet hê, dat die lammersie moet saamdrom, dat daar nie genoeg vreetspasie is, dat daar nie genoeg voer is nie, en dis baie, baie belangrik, dat die lammers beginne maak staat op die voer. So jy kan nie een dag vir hulle voer gee en twee dae nie, of drie dae nie, en dan weer een dag, nee. Die lammers maak staat op die voer, hulle kom lee daar, en hulle maak, wil ek amper sê, lewe van die korrels. En dan, die, baie van ons beginne al met die, as gevolg van ongediertes, die afhokstelsel, dat hierdie ding, die korrel leen om uit en uit daarvoor uit, dat jy, in een afhokstelsel, as jy die oeie uitsit veld toe soggens, gooi sy mevrou lammers net een bykie kruipvoer, vooral in die winter en in die najaar is dit uitstekend. En dan soos ek sê, die belangrikste gedeelte is dat ons, soos ek sê, dat daar altyd voer moet wees. En die rede vir die foto is my eerste verslagting waar ek lammers gehad het, wat 21 kilogram gemiddeld geslag het, en toe het my broer saam met my gery, en ek kan my smile deur daai net sien. Dit was net die gevoel van satisfaksie, die gevoel van is iets wat ek 'n slag doen in 20 jaar wat vir my werk, dat ek lekker lammers van 'n Kalahari plaas af kon lei. Nou wil ek vir julle baie dankie sê, en dat julle die moeite gemaak het om hier te wees, en die geleentheid wat ek het, en ek wil afsluit met hierdie woorde, an investment in knowledge pays the best interest.